Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Kragtige woorde. 'n Teksvers wat baie mense gebruik as motivering om as oorwinnaars uit te tree in hulle beroepe of vir die sport wat hulle beoefen. Die skrif en 'n verwysing na die skrif word op hulle klere geborduur of daarop gedruk as bewys daarvan dat hulle glo hulle die oorwinning kan behaal deur die krag van God in hulle. Alles goed en wel, maar wat gebeur wanneer ons ten spyte van hierdie motiveringsboodskap faal dit wat ons beoog of beoefen? Wat dan? Beteken dit nou dat hierdie boodskap net vir sommige mense van waarde is en ons nie goed genoeg is om deel daaraan te hê nie? Beslis nie. Hierdie boodskap is juist daarop gemik om ons daarop te wys dat ons as kinders van God in alle omstandighede, maak nie saak of dit positief of negatief is nie, as oorwinnaars daaruit sal kom. Ons kan nou vra, maar hoe kan jy oorwinnaar wees as jy gefaal het in dit wat jy gedoen of beplan het? Baie eenvoudig. Indien jy ten volle op die Here vertrou, sal jy selfs die moeilikste tye in jou lewe oorwin, juis omdat hy jou die krag daartoe gee. Dan sal jy weet dat dit nie altyd gaan om die eerste of die beste plek nie, maar dat dit gaan oor die eindresultaat, naamlik om dit te oorkom wat op jou pad kom. Dit gaan oor die feit dat jy jou krag van die Here ontvang om ten spyte van hoe goed of hoe sleg dit met jou gaan, hoe suksesvol of onsuksesvol jou lewe blyk te wees, dat jy daardeur sal kom deur sy krag, die krag wat hy aan jou verleen. Jy sal dus in staat wees om alle omstandighede te oorkom deur sy krag wat in jou is. Hou vas aan hierdie skrif in die tye van verwagting, maar veral in die tye van beproewing en teenspoed. Maar meer nog, glo dit. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee.